Môre broeders en susters, baie welkom by ons erediens. Ook so ons lidmate en broeders en susters buite ons gemeente, mag u nou ook in hierdie oggenduur saam met ons ook hier die Here se naam loof en prys. Ons begin met 'n toetrede lied waar ons dan bewus raak van die teenwoordigheid van die Here en dat ons ook daar die vreugde het om in sy teenwoordigheid te kan wees. En daarom doen ons dit met die sing van Psalm 84, die eerste vers, Psalm 84 vers 1, Hoe lieflik is u wonings, Heer der leerskare, hoe begeer my siel en hinker van verlange, om na Gods woning op te gaan en in u tempelpoort te staan, met jubelende lofgesange, my hart en vlees, o God roep luid, tot u wat leef, verlangend uit. Psalm 84, die eerste vers. Waar ons nou verklaar dat ons ook met daardie vreugde in ons harte staan in die poort en ontmoeting van die Here, kom ons verklaar dan in teenwoordigheid van die Here ons afhanklikheid met hierdie volgende woorde. Ek slaan my oë op na die berge, waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Genade en vrede vir julle van hom wat is, wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van die Here Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die wat eerst uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons begin hier God se naam te loof en te prys met die sing van Psalm 92 as ons lofpsalm. Psalm 92, die eerste vers. Wie sou die Heer nie prys nie as weer met nuwe gloed 'n rusdag ons begroet? Wie hom nie dank bewys nie in stille morewagte as ons sy guns omring? Wie vir sy trou nie sing 'n loflied in die nagte? Psalm 92, die eerste vers as ons lofpsalm. Kom ons bely ons geloof voor God en net daar in ons huise staan ons ook dat ons dan ook ons geloof bely en daarna sing ons dan ook, daarna lees ek vir ons Skrifbringing 12, 3 vers 1 en 3 voor as ons amen op dit wat ons bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel.
Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. As ons amen, dan skryf Beryming 12, 3 verse 1 en 3, Enigste Here, enkele wese, ons glo in U met ons hele hart, heerlik bely ons, vryheid getuig ons, U is vir ewig God en Heer. En dan ook vers 3, Jesus Verlosser, Seun van ons Vader, van al my sondes maak U my vry. U naam is enig, U leef vir ewig, U het gesterf, o Heer, vir my. Kom ons luister na die wet van die Here, soos ons opgeteken is in Deuteronomium hoofstuk 5 en gebruik dit as riglyn vir ons daaglikse dankbaarheidslewe. Daarna sing ons dan saam in besonder van Psalm 2 die eerste vers. Psalm 2 die eerste vers, ek hou dit vir ons voor na die voorlees van die wet, wat dryf en dring die wilde heidendom dat volke raas in opgewondenheid. Gedigte koning staan gereed al om in wêreldgrootes raadslag vir die stryd, om God almagtig na die kroon te steek, om saam teen sy gesalfde op te staan. Al sê, kom nou laat ons hulle bande breek en van hul juk vir altyd ons ontslaan. Psalm 2 die eerste vers na die voorlees van die wet, soos die Here het vir ons geen Deuteronomium 5 en ons gebruik dit as riglyn vir ons daaglikse dankbaarheidslewe. Mose het die hele volk by mekaar geroep en vir hulle gesê, Israeliete, luister na die voorskrifte en bepalings wat ek vandag hier in julle teenwoordigheid aankondig. Julle moet dit leer, dit gehoorsaam en daarvolgens lewe. Die Here ons God behoor het 'n verbond met ons gesluit. Dis nie ons voorvaders met wie hy hierdie verbond gesluit het nie, maar ons. Ons almal wat hier is en nou lewe. Ja, met julle persoonlik het die Here op die berg uit die vuur uit gepraat. Ek het destyds tussen die Here en julle gestaan, die gebod van die Here aan julle deur te gee. Want julle was bang vir die vuur en julle het nie teen die berg uitgeklim nie. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jy uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeeling maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal deen wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy het heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou of jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe en sal het goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals en na ander getuig nie, jy mag nie iemand anders 'n vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Thank you.
Kom, laat ons saam bid. Ons almagtige God en hemelse Vader, soos wat ons so pas ook gesing het, doen en belewe ons ook baie kere, ja, dat ons die bande wil breek, dat ons die juk van ons wil afgooi, dat ons van U wil wegbeweeg, dat ons ons rug op U draai, dat ons ons eie pad wil loop, ja, dat ons wil doen wat ons wil. En daardeur dink ons, dis vir ons voordelig, maar dan besef ons, ja, dit hou vir ons hartseer, pyn en lyding in. 'N lewe weg van U hou niks goeds in nie. En daarom dank ons U dat ons het opnuut mag besef, dat enigste goeie plek vir ons waarom te lewe is by U en naby U. Ja, want U bly die almagtige, U bly die getroue, U bly die liefdevolle, die lankmoedige God vir ons as sondaar mense. Ja, dat U ons nie van hierdie aarde afgeveet nie, dat U ons nie verdelg het nie, maar dat U ons reeds gered het. Ja, jy is gered het deur U seun. Ja, U seun wat vir ons 'n juk gegee het wat sag is en wat lig is. En daarom dank ons U dat ons juis onder U juk mag wees, dat ons juis in U mag glo, dat ons juis ook onder U gebooie mag lewe. En daarom dank ons U dat ons die sekerheid het, ja, deur ons verlossing in U seun Jesus Christus van al hierdie dinge in ons lewe. Ons dank U vir die voorreg om elke dag te mag weet dat ons as kinders van U, elke dag te mag weet U is in beheer van ons lewe. Elke dag te mag weet niks gebeur toevallig nie. Ja, dat alles wat gebeur, ja, selfs wanneer 'n haar van ons hoof val, is U wil wat ook daar geskied. En daarom dank ons dat die Heilige Gees dit in ons harte werk. Dat die Heilige Gees ons daarvan oortuig. Ja, dat ons nie toegee aan die versoekings van hierdie wêreld waar gesê word U het beheer verloor nie. U is nie in beheer van die wêreld nie. Ja, U weet nie meer wat U doen nie. Ja, waar ons weer die teendeel, U het 'n plan en 'n doel met alles. En daarom kan ons dit ook raak sien in U seun Jesus Christus, waar hy voor die grondlegging van die aarde hom al bestem het ook vir ons sondes te sterf. Ja, dat ons ook daarin kan weet, U het U seun vir Uself nie gehou nie, maar hom oorgegee sodat ons vry mag wees, ja, in 'n nuwe verhouding met U mag lewe en ook 'n nuwe lewe mag hê. En daarom dank ons U vir hierdie groot voorreg in ons lewens. Ons dank U vir die voorreg om in hierdie oggenduur voor U te kan stil raak. Die voorreg dat ons voor U aangesig mag verskyn. Die voorreg dat ons U kan aanroep as ons God en Vader. Maar ons weet daar is soveel van U kinders wat dit nie doen nie. Soveel van U kinders wat hulle rug op U gedraai het. Soveel wat nie hierdie geleenthede gebruik om U aangesig op te soek terwyl U nog te vinde is nie. Nee, waar hulle besig is met die wêreld, met die wêreldse dinge. Waar hulle besig raak met die versoekings, die verleidings van hierdie wêreld, soos die duiwel dit ook vir hulle stel. En daarom bid ons die elkeen van ons ook daarin sal lei, dat ons opnuut sal besef, dat U het hierdie rustdag vir ons gegee, sodat ons ook saam met U kan kom, sodat ons ook daar U naam kan loof en prys, dat ons ook ontmoeting kan hê met U die almagtige God. Ja, dat ons ook daardeur weet, U maak nog bemoeienis met ons as sondaar mense. En daarom bid ons dan ook vir ons as lidmate in hierdie gemeente, dat U elkeen van ons sal seën, elkeen van ons sal bystaan, juis daar waar U ons ken. Ja, selfs dinge wat ons nie met ander mense deel nie, U ken dit. U ken ons bekommernisse, ons kwellings en ons vrae. U weet wat ons die nagte wakker hou. En daarom bid ons dat U ook vir ons daar die krag sal gee, die geloof sal gee, maar ook die antwoorde sal gee, dat ons altyd op U sal vertrou. Ons bid dan ook vir elkeen wat oud is, ons bid vir elkeen wat siek is, ons bid vir elkeen wat eensaam is. Ons bid vir elkeen wat in hierdie tye van isolasie swaar kry, dat U in besonder ook daar sal bystaan deur die Heilige Gees, dat hulle ook daar U nabyheid sal ervaar. Ons bid dan ook vir elkeen wat in hospitale is in hierdie tye en besonder hulle wat deur die pandemie geraak word, daar waar ons sien die besmettings al meer en meer raak, ja waar ons ook besef daar die sterftes ook meer, dat U in besonder ook daar die gesinne in hierdie tye sal seën, hulle sal onderskraag, maar ook elkeen wat siek is ook daar beterskap sal gee, gesondheid sal gee. Ja, want ons weet dit kom uit U Vaderhand uit. En daarom bid ons ook so vir ons as gemeente, dat U ons as gemeente ook sal seën, en besonder ook teen 'n pandemie, maar dat U ons ook sal seën daar waar ons in hierdie onsekere tye ook moet lewe, ons besluite moet neem, ja, waar ons ook nog steeds U lig moet laat skyn, dat ons dit nie sal ophou doen nie, maar nog steeds sal lewe as kinders van U. Ja, want ons weet op U tyd sal U vir ons die wysheid en die insig gee en die duidelikheid gee van wat die toekoms vir ons inhou, dat ons ook weer daar saam met U ons beplannings kan doen. Ons dankie dat ons ook mag weet, U is ook in beheer van ons land en ons regering. U is ook daar 'n doel en 'n plan waarmee U werk, wat ons baie keer nie verstaan nie en nie raak sien nie,
maar ons bid dat U vir ons die kalmte en die rustigheid in ons harte sal gee, dat ons op U sal bly vertrou en U sal bly vashou as die God en Vader, die Skepper wat oor alles en almal regeer. En daarom dank ons U ook dat U woord verkondig kan word en besonder in hierdie oggenduur in ons eie gemeente, maar ook in ons eie dorp, maar ook so in ons land en reg oor die wêreld, dat nog steeds kan voortgaan in hierdie tyd, ook daar die stem kan hoor van U van lig, van vrede, van liefde en genade, dat hulle ook daar elkeen van ons ook op U kan fokus. En daarom dank ons U dat ons het mag doen in vryheid met geen beperkings op ons geloof. Ja, dat ons daar die evangelie mag verkondig. Maar ons bid dan ook in besonder daar waar ons elke dag swak en sondig is, dat U elke dag ook dit alles van ons sal wegneem. Ons bid nie hierdie ding om dit kan verdien nie, maar enkel alleen uit U genade. Amen. Ons singe volgens Psalm 75 die eerste vers, Psalm 75 vers 1, U alleen, U loof ons bly, ja ons jubel tot U eer, want U naam is troue Heer, vir die volk tot troos naby. Daarom roem ons in ons land al die wonders van U hand. Psalm 75 die eerste vers. Skriflesing kom vir oggend uit Johannes hoofstuk 14 van vers 1 tot 14. Johannes hoofstuk 14 van vers 1 tot 14. Johannes 14 vers 1 tot 14. Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En ek gaan, en as ek gegaan het, en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug, en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen jy gaan nie, hoe kan ons die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, ek is al so lang by julle en julle ken my nie, Filippus. Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glooi jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar het kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Ek glo in my omdat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo op grond van die werke self. Dit verseker ek julle, wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat julle ook al my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Tot sover. Ons teksvers is vers 6. Jesus het vir hom gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Broers, susters en ons Here Jesus Christus, ons is tans besig met ons spreke oor die drie eenheid. Ja, daar waar ons bely, ons glo in 'n drie enige God, wat is een wese, onderskeie in drie persone, maar wat nooit van mekaar geskei kan of mag word nie. En dan het ons verlede Sondag stilgestaan by God die Vader as Skepper en Onderhouer. Volgende gaan ons stilstaan by God die Seun en ons verlossing. Dat ons opnieuw kan besef wat glo en bely ons van God die Seun
en ons verlossing en as ons verlosser. Johannes, die skrywer van hierdie evangelie, was die liefling disipel van die Here Jesus Christus. En hy skryf hierdie evangelie aan gelowiges, aan mense wat reeds glo. En dit is alles ten doel om hulle geloof te versterk. Ja, die duivel het alles in sy mag gedoen om hierdie mense wat in Jesus geglo te oortuig, dat Jesus nie die ware seun van God is nie, dat hy nie die verlosser is nie, en dat hulle tyd mors om in hom te glo. En daarom gebruik die Here vir Johannes deur hierdie evangelie om daar die waarheid te bevestig. Te bevestig, Jesus is die ware verlosser, hy is die seun van God, en elkeen wat in hom glo, sal die ewige lewe beerwe. En dan in besonder die gedeelte wat ons gelees het in hoofstuk 14 en die einde van hierdie evangelie, waar Jesus besig is met sy afskeidsgesprekke. Jesus praat met sy disippels oor die laaste dinge. En dan sê hy vir hulle weer, hy moet weggaan na sy vader en hy gaan soontoe om vir hulle plek gereed te maak. En dan onmiddellik onder die disippels die vraag, maar waarheen gaan u, soos Thomas dit stel? Hy sê, ons weet nie waarheen u gaan nie, hoe kan ons die weg daarheen ken? En dan antwoord die Here Jesus hom in ons teksvers vers 6 die volgende woorde: Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Die Here Jesus sê, ek praat nie hier van 'n fisiese weg nie, ek praat nie hier van 'n fisiese pad nie. Ek praat nie van 'n pad wat jy moet volg op 'n kaart nie. Die Here Jesus sê, ek is daar die weg, ek is daar die lewe en ek is daar die waarheid. En hy sê vir hulle, julle moet dit glo. Julle as my disippels, julle wat hulle geruime tyd saam met my is, om en by 3 jaar, julle moet tog weet dit wat ek hier sê, is die waarheid, dat ek teruggaan na my vader, om vir julle plek gereed te gaan maak. En daarom moet julle dit juist glo, want julle gaan ook as apostels hierdie waarheid moet gaan verkondig. Ja, die Here Jesus praat hier van dinge wat nog moet gebeur. Die Here Jesus praat hier van die weg, die waarheid en die lewe, van dit wat hulle nog eerstehands gaan sien, daar waar hulle hom gevange gaan neem, waar Jesus gaan ly, waar hy gaan sterf, waar hy gaan opstaan en opvaar na die hemel. Hy sê, dit gaan julle nog ervaar en dan sal hier die woorde vir hulle ook meer waarheid en duidelik word en makliker word om ook dan te kan glo. En daarom sê die Here Jesus, julle moet in my glo as hierdie weg. Julle moet glo en weet, met die sonde van Adam en Eva, daar 'n breuk gekom. Daar het 'n kloof gekom tussen God en sy kinders. Die kinders kon nie meer vrylik tot God nader nie. Daar moes altyd 'n tussenganger wees. Altyd 'n persoon soos Moses, Aaron, Joshua, of daar moes profete wees. Wat moes optree tussen God en sy volk, want daar was 'n kloof, 'n weg vir hulle na God self nie. En nou kom sê die Here Jesus, maar ek is daar die weg. Ek het daar die kloof, 'n brug oor dit gebou, sodat almal wat in my glo, deur my na die Vader toe kan kom. En hy sê dit ook, ek is die enigste weg. Niemand kan by die Vader kom behalwe deur my nie. Ek is daar in die weg. Ek is daar in die verlossing. En dan gaan Jesus verder, hy sê ook, ek is die waarheid. En dit is wat disippels op hierdie stadium beter verstaan, en wat daar was soveel vrae oor, is Jesus die waarheid? Ja, die Jode, die Fariseërs, skrifgeleerdes wat gesê het, hy is nie. En besonder toe hy op daar die donkie Jerusalem ingekom het, toe sê hulle, dis nie ons koning hierdie nie, dis nie die verlosser nie. Ons soek 'n verlosser wat op 'n stryd waar ingejaag kom met 'n swaard in sy regterhand, ja, om hierdie Romeinse regering op hulle plek te sit. En daarom is hierdie disippels het elke dag ervaar het, is Jesus die waarheid? En hier kom dit uit Jesus se eie mond. Jesus sê dit self, ek is die waarheid. Ek is die ware seun van God. Ek is die ware verlosser. En elkeen wat in my as waarheid glo, sal ook die ewige lewe beerwe, want ek is die lewe. Hy sê, ek is daar die lewe? Ja, want daar waar ek die waarheid is met die sterwe, ja, is ek ook die lewe met die opstanding. Ek het daar die gebring, Here, dat ek die angels dood die dood van die angel van die dood getrek het, daar waar ek dit gedoen het, het ek daar die dood verander in lewe. En dan sê die Here, ja, lewe in hierdie wêreld, vry van die sonde, maar ook 'n ewige lewe. En hy sê vir hulle as disippels, julle sal dit nog sien, hierdie sal vir julle meer waarheid word. Ja, want ek en die Vader is een. Ek het gekom om die werk van die Vader te kom doen. Ek het gekom om julle te kom verlos. En daar die swaar en verlossing lê nog voor, maar deur dit sal julle dan ook hier die ewige lewe en 'n weg na die Vader hê.
'n weg wat nooit gekeer of gestop sal word nie, 'n weg wat daar sal wees vir elkeen wat in hom glo. En daarom besef ons, vir die disippels was dit 'n moeilike begrip, iets moeiliks om te verstaan, dat Jesus van hulle sou weggaan, maar soos ook alles gebeur het, vir hulle meer en meer duidelik geword van wat Jesus bedoel het. En dan moet ons verstaan, binnen in hierdie context van ons drie eenheid, beteken dit in die Nieuwe Testament, Jesus die verlosser en rondom ons verlossing, dat hy alleen hier aan die werk is. En dan moet ons sê, nie, ons lees dit in hierdie eie gedeelte waar die Here Jesus sê, ek is in die Vader en die Vader is in my. Ek is hier om die Vader se wil te openbaar. Ja, die Vader wat deel is van dit wat Jesus hier doen, waar hy sy Vader openbaar as die almagtige skepper en onderhouer van die wêreld en die aarde. Dan moet ons ook vra, die Heilige Gees, is dit hier betrokke waar Jesus besig is om te praat met hierdie disippels? Dan moet ons sê, ja, die Heilige Gees nie eers deel geraak van die wêreld in Handelinge 2 met die uitstorting nie. Ons lees al reeds in Lukas 4, ja, dat Here Jesus deur die Gees vol was, dat hy deur die Gees gelei is en dat die Gees hom versterk het toe die Satan hom versoek het. So die Heilige Gees wat ook deel is van hierdie Nuwe Testamentiese geskiedenis, net soos wat die Vader ook hier in die Nuwe Testament deel is. Ja, een wese onderskeie in drie persone, maar nooit van mekaar geskei nie, al drie betrokke by alles wat gebeur in hierdie woord van die Here. En dan broers en susters, moet ons onsself afvra, wat glo en bely ons van Christus, Jesus as die Seun van God, ons verlossing en verlosser. En dan moet ons besef, ons leef in 'n dag en uur waar daar soveel mense is, wat sê, Jesus is nie die ware Seun van God nie, Jesus is nie die verlosser nie, Jesus is nie die waarheid nie, Jesus is maar 'n goeie mens wat in staat was om nie sonde te doen nie. Mense wat sê, hy is maar net 'n blote mens. Ja, soveel dwaalleer vandag wat gesê word, die mens het Christus nie nodig vir redding nie, die mens kan het self doen. Hy kan het doen deur sy eie werke, hy kan het doen deur dit wat hy besit, hy kan het doen deur sy geld, hy kan het doen deur sy offers wat hy kan gee wat geld is, hy kan het koop, hy kan het verdien. En daarom raak het al duideliker en duideliker, soveel reken dat Christus nie nodig nie. Ja, Jesus as die verlosser is nie nodig in hulle lewe nie. En dan moet ons weet, wat glo ons en wat bely ons? En dan sê ons, ja, die Here as Vader het geweet dat Adam en Eva gaan sondig. En daarom voor die grondlegging van die aarde is Jesus al bestem, ja, om te kom sterf, om die verlossingswerk te kom doen, om die verlossing te bewerk. En daarom het die Vader het so bewerk en sy Seun na hierdie wêreld toe gestuur, met een doel, om sy werk te kom doen, om sy wil te kom doen in hierdie wêreld, naamlik die verlossing. En daarom weet ons dit, en dis die wonderlike in ons tyd, die geskiedenis het klaar plaasgevind. Jesus is klaar gebore, hy het klaar gelei vir 33 jaar op hierdie aarde. Jesus het klaar gesterf aan die kruis, hy is klaar verneder tot in die dood. Hy het klaar 3 dae later in die dood uit opgestaan, hy het klaar 40 dae later na die hemel opgevaar. Hy het die verlossing vir ons verwerf. Hy het dit gedoen en deur daar die hemelvaart, waar hy kom in die hemel aan die regterhand van die Vader sit, word hierdie werk voltooi. En dit is vir ons die wonderlike voorreg om te weet, Jesus is hier om sy Vader se wil te doen, en dit alleen. Hy is nie hier om sy eie wil te doen nie, hy is nie hier om gedien te word nie, maar Jesus het hierheen gekom om juist te dien. En hoe vat die Here Jesus dit vir ons saam? Hierdie Seun van God as ons verlosser en verlossing, en dit is in ons teksvers vers 6. Hoe bely ons dit vandag? En dan word het saamgevat waar die Here Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Die Here Jesus het tot vandag toe nog sê, elkeen wat in my glo, het 'n weg na die Vader. Elkeen wat in my glo, het die lewe by die Vader. En daarom moet ons dit verstaan, wat bedoel die Here Jesus as Seun en Verlosser met hierdie woorde? Wanneer die Here Jesus sê, ek is die weg, dan sê hy, ja, daar moes weer 'n weg gevind word terug na God. Die weg wat deur Adam en Eva se sonde verbreek is. 'n Weg wat so verbreek is, dat die Here gesê het, stof is julle, en na stof sal julle terugkeer, julle is niks van my nie.
Ek wil julle nie ken, ek wil nie 'n verhouding met julle hê nie, maar dieselfde woorde wat die Here sê, uit die nageslag van die vrou sal iemand gebore word wat die slang se kop sal vermorsel. Ja, die verlosser, iemand wat my wil op aarde sal kom doen, iemand wat daardie weg sal herstel, wat daardie kloof sal oorbrug, wat 'n brug oor dit sal bou. En dis die Here Jesus as verlosser. Ja, die Here Jesus wat gekom het en hy wat dit gedoen het. Ja, hy het dit gedoen en ons weet dit, daar waar hy sterf aan die kruis. Iemand moes betaal vir die sonde van die mens. En Jesus moes 'n brug bou en hoe doen hy dit? Deur sy sterwe. Deur sy sterwe herstel hy die verhouding tussen God en ons. Deur sy sterwe bring hy vir ons 'n nuwe weg, 'n toegang, 'n pad na God toe, sodat elkeen wat in hom as Christus verlosser glo, ook 'n weg het na die Vader. En daardie weg is breed genoeg. Ons moet nie reken, dit help nie eers om te probeer glo nie, want daar is soveel mense al reeds wat op pad is hemel toe, daar is nie vir my plek nie. Die Here wat sê, daai pad is breed genoeg, almal wat ek uitverkies het, sal op daardie pad gaan, en almal sal ook in my tuiste en in my woning tuis gaan, glo in daardie weg, Jesus Christus. Maar ook sê Jesus self in ons teksvers, ek is ook die waarheid. En dit is waar het vandag baie belangrik is, want daar is soveel Christene wat nie in Christus wil glo as die ware seun van God nie. Wat nie wil glo as die ware verlosser nie. Hulle sê is maar slegs 'n blote goeie mens wat in staat was om die sonde te doen nie. Ja, en dan reken hulle Jesus nie nodig nie. Hulle het Jesus nie nodig vir hulle verlossing nie. En dan kom die Here Jesus en hy sê dit met sy eie woorde. Ons lees dit in die woord van God self. En hy sê, ek is die waarheid. Hy sê, ek is daar die waarheid, die ware seun van God. Ja, maar ek is ook ware mens. En dit is wat nodig was vir 'n ware verlosser. 'N ware mens wat kon sterf vir die sonde van die mens, maar ook 'n ware God wat die toren van God kon dra. Hy sê, ek is dit. Ek is daar die waarheid, die ware verlosser. En daarom is daar ware verlossing. Elkeen wat in my glo sal in daardie verlossing deel. En elkeen wat in my glo sal nooit verlore gaan nie. Ek is die waarheid. Daarom mag ons nie ons steer aan hierdie dwaalleer nie. Daarom mag ons nie toegee aan hierdie dwaalleer nie. Ons moet glo en weet, Jesus is daar die waarheid. Hy is daar die ware verlosser. En wat is die wonderlike? Jesus sê dan ook derdens vir ons, ek is die lewe. Die lewe, hoekom lewe? Want daar was dood. Sonde van Adam en Eva, dood in die wêreld ingebring. Die ewige dood, wat die mens vir ewig sou sterf. En dan kom die Here Jesus en sê, ja, daar waar ek opstaan uit die dood, oorwin ek die dood, daar gee ek nuwe lewe. Ja, nie net lewe in hierdie aarde nie, maar ook 'n ewige lewe, wat buite en na hierdie wêreld kom. En hy sê, elkeen wat in my glo, sal ook in daardie lewe deel in hierdie wêreld, maar ook na hierdie wêreld. En daarom sê die Here Jesus, dis wie ek is. Dis wat julle moet glo, dit is aan wie julle moet vashou, want ek is die ware seun van God, ek is die ware verlosser, en ek het die volle verlossing gebring, deur my offer aan die kruis, deur my opstanding, deur my hemelvaart, en daarom elkeen wat in my glo, sal na weg hê na die Vader, sal ook 'n plek hê in sy huis en in sy woning. En daarom, broers en susters, moet ons nooit dink dat die verlossing in onsself lê nie. Ons moet nooit dink ons kan die verlossing self bewerk deur wie ons is of wat ons doen nie. Deur dit wat ons besit of dit wat ons kan koop nie. Die verlossing is slegs in Jesus Christus. En dis die Vader wat sy seun na hierdie wêreld toe gestuur het. Sy Vader wat hom stuur om te kom sterf, te kom ly, maar ook op te staan en op te vaar na die hemel, sodat daar ware verlossing kan wees. En dit is wat ons glo en bely. Van Jesus, die Seun van God en ons verlossing. En daarom moet ons nooit toegee aan hierdie versoekings nie, ons moet nooit toegee aan die dwaalleer in hierdie wêreld nie, maar elke dag vashou aan Jesus Christus, want in Christus sien ons die Vader en in die Vader sien ons Christus en tot vandag toe word ons deur die Gees gelei. Die Heilige Gees wat ons die krag gee om te glo. Die Heilige Gees wat ons dringend dryf om aan te hou glo. Die Heilige Gees wat vir ons die krag gee om ook in ons lewens te bely. Ja, Jesus is my weg. Hy is my waarheid en hy is my lewe. En omdat ek deur die Gees in hom glo, sal ek ook na die Vader toe gaan. Deel ek ook in daardie verlossing en is hy ook vir my die ware verlosser. Mag God deur sy Gees ons daartoe help, dat ons nooit sal twyfel in Christus nie, maar ons elke dag in hom sal glo,
sodat ons ook in hierdie vreugde en vrede mag lewe. Amen. Kom laat ons saam bid. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie dat ons so mag stil raak voor U. Ja, ons dankie dat ons elke dag mag weet U krag en U genade is vir ons genoeg. Dat ons elke dag mag weet U staan ons by. Ja, dat U vir ons die verlossing bewerk het deur U seun Jesus Christus, nie deur iets wat ons moes doen of nog moet doen nie, maar dat ons weet U het dit reeds gedoen. Ja, U seun is daar die weg, die waarheid en die lewe. Ja, en omdat ons in hom glo, sal ons ook in daardie waarheid en lewe deel. En daarom bid ons dat U elke van ons ook sal seën, dat ons nooit in U seun sal twyfel nie, dat ons nooit 'n ander verlosser of verlossing sal gaan soek nie, maar ons altyd by U seun dit sal vind, sal weet dit is waar dit lê. En daarom dank ons U dat ons in daardie verlossing mag deel, dat die Heilige Gees dit in ons harte bevestig. Ja, selfs ook in tye wat dit swaar gaan, wanneer ons moeg en moedeloos raak, dat ons dit mag weet, omdat ons glo is ons gered. Ja, ons deel ook in hierdie ewige lewe. En daarom bid ons dat U ook sal gee, dat ons dit nooit sal vergeet nie, dat ons in hierdie lewe reeds sal lewe as kinders van U, dat ons reeds hier toegewyd aan U sal lewe deur die geloof, dat ons reeds 'n dankbaarheidslewe sal lei. Ja, en dan besef ons, ons bly maar swak en sondig, en daarom bid ons dat deur die Gees sal wees, dat ons deur die Gees ook sal volhard. Ons bid dat U ons in hierdie week ook sal seën, dit wat ons in hierdie week sal dink en hierdie week sal doen, alles sal wees in opbou en uitbou van U koninkryk hier op aarde. En daarom bid ons ook vir ons land waar dit droog is, dat U ook daar vir ons antwoorde en uitkomste sal gee vir reën. Ons dank U dan ook vir reën wat reeds geval het, dat ons ook daar in U grootheid mag ervaar. Ons bid ook vir ons wêreld met hierdie pandemie, dat U ook daar die wysheid en insig sal gee vir elke inwoner in hierdie wêreld, dat ons ook sal weet U bly in beheer van dit alles. Maar ons bid dat U ook ons sal beskerm, dat U elke dag vir ons ook in U hand sal vashou. En daarom bid ons ook waar ons besef ons is swak en sondig, ons maak ons skuld elke dag meer en meer, dat U ook dit alles van ons sal wegneem. Ons bid nie hierdie ding ons dit kan verdien nie, maar enkel alleen uit U genade. Amen. Ons sluit af met die sing van skrifberuiming 5:3. Sing ons daar die eerste vers, skrifberuiming 5:3. Sing ons vers 1 aan U lamp van God, 'n nuwe lofgesang, want U is waardig om die wonderboek te ontvang en oop te breek die boek van toekoms en verlede en van wat word geskryf van Gods verborgenhede. U is waardig, U alleen, omdat die werk volbrag is, toe U as offer vir ons sonde skuld geslag is. Skrifruim 5:3, die eerste vers. Aan U lam van God, 'n nuwe lofgesang, want U is waardig om die Verhef jy hart tot God en ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees saam met ons elkeen wees en bly. Amen.